Ja, ons kom 'n baie lang pad saam. Ek het ongelooflik baie respek vir jou. En hy het my sekerlik min of meer meeste van my rugby geleer. Ons het ook al baie kop gestamp en maar ek dink dit maak 'n ou ook maar net sterker. Ek dink ek ou het nog nie klaar geleer nie. Ek het nog steeds baie om te leer en ek dink hy is die regte ou om ons vorentoe te vat en ons as spelers en as individu te leer en beter en nog steeds beter te maak.